Terwyl ons vandag ons harte en gedagtes bymekaar maak, laat ons nadink oor die diepgaande oproep om in geloof te wandel. Geloof is meer as bloot net om te glo. Dit is 'n reis, 'n daaglikse wandel met die Here, om hom te vertrou, selfs wanneer die pad vorentoe vir ons verborge is. Die apostel Paulus herinner ons in 2 Korinte 5 vers 7, want ons lewe deur geloof, nie deur sien nie. Hierdie paar woorde vang die essensie van ons Christelike wandel vas. Om deur geloof te lewe beteken dat ons kies om God se beloftes meer as ons omstandighede te vertrou. Ons glo sy woord, selfs wanneer ons oë nie kan sien hoe sy plan sal ontvou nie. Dink aan Abraham, die vader van geloof. Hebreërs 11:8 sê, omdat Abraham geglo het, het hy gehoor gegee toe God hom geroep het om weg te trek na die plek toe wat hy as erfdeel sou ontvang. Hy het weggetrek sonder om te weet waar hy sou uitkom. Abraham se wandel is gekenmerk deur gehoorsaamheid en vertroue. Hy het sy huis, sy gemaksone verlaat en in 'n onbekende ingestap, bloot omdat God gesê het, gaan. Soos Abraham word ons ook geroep om na vore te tree, selfs wanneer ons nie al die antwoorde het nie. Om in geloof te wandel beteken dikwels om vorentoe te beweeg, ten spyte van vrees en onsekerheid. Petrus is nog 'n voorbeeld. In Matteus 14:28-29 het Petrus Jesus op die water sien loop en ons lees. Toe sê Petrus vir hom, Here, as dit regtig U is, beveel my om op die water na U toe te kom. Jesus het geantwoord, kom. Petrus het uit die boot geklim en op die water na Jesus toe geloop. Maar toe hy die wind en die golwe sien, het hy bang geword en begin sink. Jesus het hom gevang en gesê, klein gelowige, waarom het jy begin twyfel? Alles Matteus 14:31. Hierdie gedeelte toon vir ons dat ons geloofswandel op Jesus gefokus moet bly. Toe Petrus sy oë op Christus gevestig het, het hy die onmoontlike gedoen. Toe hy sy oë van Jesus afhaal en op die storm fokus, het vrees hom ingehaal en het hy gesink. So is dit met ons. Wanneer ons oë op Jesus vestig, vind ons krag om te doen wat ons nooit op ons eie sou kon doen. Om in geloof te wandel beteken ook om op God se voorsiening en tydsberekening te vertrou. Spreuke 3 vers 5-6 beveel ons, vertrou volkome op die Here en moenie op jou eie insig te staat maak nie. Ken hom in alles wat jy doen en hy sal jou die regte pad laat loop. Ons probeer dikwels alles verstaan voordat ons beweeg, maar geloof roep ons om God se wysheid bo ons beperkte perspektief te vertrou. Sy tydsberekening is perfek. Sy weë is hoër as ons. Wanneer ons in geloof wandel, verklaar ons dat God groter is as ons struikelblokke. In Hebreërs 11, wat dikwels die saal van geloof genoem word, lees ons van mans en vroue wat reëse in die gesig gestaar het, die bekke van leeu's gesluit het, vervolging verduur het en koninkryke oorwin het. Alles deur geloof. Geloof beteken nie dat die lewe maklik sal wees nie, maar dit beteken dat ons nooit alleen sal wandel nie. God is met ons elke tree van die pad. Jakobus herinner ons daaraan dat ware geloof lewend en aktief is. Ons lees Jakobus 2 vers 17 wat vir ons sê, so gaan dit ook met die geloof. As dit nie tot dade oorgaan nie, is dit sonder meer dood. Om in geloof te wandel is nie passief nie. Dit vereis daaglikse stappe van gehoorsaamheid. Ons bid wanneer ons nie antwoorde sien nie. Ons vergewe wanneer dit moeilik is. Ons het lief vir ons vyande. Ons gee mildelik. Ons deel die goeie nuus. Ons vertrou God se beloftes meer as ons vrese. Liewe vriende, miskien voel julle vandag dat julle geloof swak is. Onthou, geloof so klein soos 'n mosterdsaadjie kan berge verskuif. Soos ons lees in Matteus 17:20. Dit gaan nie oor die grootte van ons geloof nie, maar oor die grootheid van die een waarin ons geloof plaas. Laat ons deur geloof wandel, nie deur aanskouing nie. Kom ons vestig ons oë op Jesus, die outeur en volëinder van ons geloof. Terwyl ons dit doen, mag ons moed vind vir elke stap, krag vir elke beproewing en hoop wat ons siele anker. Mag ons mens wees wat daagliks in geloof wandel, vertrou, gehoorsaam en steun op die ewige arms van ons getroue God.